Met al Woepelwappel se reise leer hy altyd baie belangrike dinge wat die Klikkerlanders selfs kan help om probleme op te los. Hallo julle! Woepel! Waar's jy vandag, Woepel? Oh wow, ek is in Australië. Waar's dit? Dit is 'n kontinent in die suidelike halfrond en dit lê tussen die Stille en die Indiese Oseaan. Kyk net hierso. Hier is Suid-Afrika en daai is Australië. Wat maak jy daar, Woepelwappel? Jong, ek kyk na al die diere wat hier is wat daar nou nie in Suid-Afrika is nie. Hierso is 'n kangeroe, 'n koala, die eenpek dier. En dis maar net 'n paar van die diere wat hier is. Ek het nog eers alles genoem nie. Ons is ook baie lief vir diere. Ja. Ek is mal oor diere. Julle is vol grappies, maar sê my nou bietjie, wat maak julle vandag? Woepelwappel, ons wou vir almal ontbyt gemaak het en toe ons hier kom, toe is al ons hoendereiers weg. Toe sien net hierdie snaakse vreemde groot eier hierso. Ek wonder dan nou wat van julle eiers geword het. Dis nou nogal vir jou 'n raaisel. Ons weet nie eens waar om te begin soek nie. Ons eiers kom mos nie net te verdwyn het nie. Nee. Maar intussen probeer ons uitvind watter soort eier hierdie ene is. Julle weet nie, hierdie is dan maar groot eier. As ons hom kan gaar maak, kan ons nog steeds lekker ontbyt eet. Ja, solank dit net nie 'n spinnekop of 'n akedus eier is nie. Moet ek net so 'n bietjie dink. Ek het 'n idee wat dit is, maar ek kan nou net nie my vinger daarop sit nie, maar dink, woepel wappel, dink, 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 dink. Wag! Ek het dit. Dit lyk amper soos die eiers van een van hierdie vreemde voëls wat hier in Australië rondloop. Kyk net hier. Wow! Ew, wat 'n swart eier is dit? Of is dit nou 'n groen eier of is dit 'n blou Dit eier? maak mos nou nie saak wat die kleur van die eier aan die buitekant is nie. Hulle almal lyk dieselfde aan die binnekant. En nou hierdie emos het ek nou gesien. Hulle gaan lê hulle eiers in die gras en die eiers is daai kleur wat dit is, want dan kamoufleer dit met die gras sodat ander diere dit nie kan opeet nie. Maar julle, daai eier lyk amper soos ons in. Hy is net blou-groen en ons in is bietjie meer wit. Ja, en ons eier se punte is bietjie platter as daai eiers in. Watter voël se eier is die groen ene, Woepel? Hierdie is die eier van 'n emu. Nou 'n emu is 'n groot voël wat nie kan vlieg nie. Sjoe, maats, Klikkerland se meneer Volstruis episode is propvol avontuur. Kom leer saam met die Klikkerlanders oor volstruise en kyk hoe Lila Lula 'n volstruiseier oopbreek en gaar maak. Besoek die Klikkerland webtuiste vir meer inligting.